Ons staan hier so op Lemken se stalletjie by Nampo. Ons praat met Karel Minnik, bestuurder direkteur van Lemken. Karel, verduidelik vir ons wat se masjien ons na hier kyk. Hierdie is 'n ongelooflik interessante stukkie tegnologie. Ja, Chris, soos ek sê, hierdie is die Lemken Toolit. Dit is 'n nie rysensitiewe skoffel. Hierdie masjien is 12 meter wyd. Hy het vier rye tande wat dan hidrolies die drukking op elke tand verstelbaar is, van geen druk tot en met 5 kg druk per tandjie. Jy kan koring skoffel, jy kan mielie skoffel, daar's verskeie gewasse wat jy met hierdie eenheid kan skoffel. Sodra jou gewas wat jy geplant het 4 na 5 cm groot is, sal hierdie skoffel alle onkruide of plante uitskoffel. Maar hy sal nie dan die hoofgewas wat 4 tot 5 cm is uitskoffel nie. En hierdie is die eerste masjiene wat ooit in Suid-Afrika Ja, so omtrent 'n maand terug het daar drie masjiene in die land aangekom. Hulle het drie masjiene verkoop. Ons het hierdie masjien geleen. Hy gaan weer terug na sy eienaar toe en dan die volgende masjiene is op pad. Ja, so ek dink daar's 'n groot mark om die chemiese weerstandigheid wat ons het op hierdie stadium met onkruide om dit dog te slaan hiermee. In die Suid-Kaap wil boere dit ook gebruik om koring mee te skoffel. As jy net gou vinnig ons dit kan Wanneer hulle die koring in droë grond plant, het hulle 'n sekere klein persentasietjie koring wat dan lank na die tyd opkom en hulle wil graag van daai koring ontslaa raak, want hulle sê daai koring maak regtig nie are nie en al wat hulle gebruik is die kunsmis en die water in die grond. Karel, absoluut 'n ongelooflike masjien. Baie geluk en ek hoop julle verkoop nog 'n paar van hulle nou hier in Nampo. Dankie. Baie dankie, Chris.